Ons het Mindset episode 31 gehad op die Carnivore en Ketovore Coaching op die Google Meet en Desiree was daar gewees. IBS, leaky gut uitgesorteer. 90% pynvry. Jaco was daar gewees, 43 kg af met die gewig. Gout is weg, inflammasie is weg. Jacqueline 25 kg af. Denise, IBS weg. Hartlywigheid weg, migraines weg, floaters in die oë weg, gout weg, artritis weg. Soveel getuienisse. Johan en Nicoline was daar gewees. 6 kg gewig af. Gout is baie beter. En Gustav was daar gewees, 60 kg af. Lillian 469 dae op die karnivoor, 26 kg af. Wynand was daar gewees, kragtige getuienis wat hy vir ons vertel hoe hy besig is om te herstel na beroertes wat hy gehad het en hoe die karnivoor dieet hom help om te herstel en sy vordering so fantasties goed is. Sy opgeblaasenheid wat weggaan en dit is ongelooflik hoe wat sy getuienis hy vir ons gee. En Mandy was daar gewees, angstigheid, IBS, foggy brain wat weg is. Sy wou gewig optel want sy was ondergewig en sy het dit reg gekry. Ek is so trots op haar. Ek kom al 'n lang pad met die coaching saam met Mandy en sy het 6 kg spiermassa opgetel. Ons is so trots op haar en sy het ook 'n kragtige getuienis daar gegee. Haar pynvlakke wat af is en so meer. Ja, Frans was ook daar gewees, Frans Gerber, baie trots op hom. Hy's 40 dae op die karnivoor, 10 kg af. Joanne was daar gewees, IBS wat weg is en so meer. Pyne wat weg is, cholesterolmedikasie wat kon gestop word en hoë bloeddrukmedikasie wat kon gestop word in samewerking met haar dokter. WhatsApp my Carnivore Ketovore Coaching, dan kan jy hierdie coaching vriende ontmoet op die Google Meet bootcamps wat ons doen. Mindset episode 31. Dit was die eerste opname, die tweede opname is volgende week donderdag 10:00. Ons bied hierdie Sondag die prostaat bootcamp aan. Jy wil dit nie misloop nie. Die coaching is op WhatsApp video call en jy kan my op jou WhatsApp hê.